Nou ja, hier is ons nou op 'n Sondag aand, dan sê Aldo. Hallo Mam Sakkie. Jy seker jou dag laas gesien, ek het na jou verlang hoor. Ek ook, ek ook. Want gewoonlik maak ons julle in die oggend en vanoggend was julle nou nie. Ja, die Sondag is verby, ons is nou by dag 5. Julle het gewerk vanmiddag. Ja, ons Julle het het bietjie gewerk. Die grootste goed is al gedoen. Ons wag nou nog net vir die bak. Kom ons Môre kyk. is Bonnet en goed. Kom ons kyk. Hier staan in is dit 'n sy of 'n hy? Ek weet nie, ons gaan hom moet vra. Okay, dis 'n dit hierdie. Hierdie F100, die 6 dae projek staan nou nie meer daar waar hy gestaan het nie. Ek sien hy het nou plek verander. Waldo, hierso is al chrome hier voorop. Dit lyk verskriklik mooi. Nog nie alles nie. Maar dit lyk vir my die dinge gebeur. Die deure is op. Die spieeltjies is op. Die ruitte is in. Alle wêreld. Kyk, Matte, seats, safety belts, deurpanele. Deurpanele is in, pragtig. Alle wêreld, dit is mooi. Die veiligheidsgordels is in. Ja, daar sit hy daai kant ook. Daar het ons vir julle die radiootjies op. Die radiootjie, hy het Daar is 'n die radio. dakliggie. Laat ons kyk, die dakliggie is reg. Die radio is hier bo-in, pragtig. Jessie, maar die ding is daar nou mooi, hoor. Daar is die liggies werk, Ja, dim alles en bright werk. jy hom. Eintlik is jou dash liggies met so dim en bright hierso. Daar speel die radiootjie. Daar kom die klanke. Ja, so Waldo, hy's so te sê, hy's op die nippertjie. Ja, op my oomblik, soos ek sê, bedrading, alles is nou gedoen. Ons wag nou vir die bak bonnet, dan kan ons môre opsit en dan ja, dan moet ons maar bietjie gaan toetsbestuur voor ons Dinsdag gaan aflewer. Maar kom, ek kom vat hom sommer gou vir die eerste spin. Dit is regtig. Ja, net hier af in die straat. Kan ons gaan? Ons kom ons gaan, ons gaan kyk. Jy, ouens, right nou, hier gaan ons in hierdie blinknuwe, splinternuwe F100. Kom ons hoor hom net eers. Yes, maar die deure maak op. Oeh, klop dussel oop. Kyk nou net. Daar gaan ons. Daar gaan ons. Die radio is reg, alles is reg. Dis nou al donker hier in Parys. Vroeg aand so op die Sondag aand in die winter in Junie. Kom ons hoor net die klink uit. Wat is mooi, wat is lekker. Radde werk lekker, alles loop mooi. Jessie, maar hy ry lekker, hy sag so 'n bietjie van 'n springetjie. Ja, en die sokkies moet nog eers bietjie in die motor warm word. Maar verder ja, ek is gelukkig. Ons beweeg al daarom, ons kan draai, ons kan briek. Ja, draai, briek. En ek sê vir julle, hierdie is nou regtig 'n plesier. Alle wêreld. Hoor net hoe praat daai 6 daarvoor, né? Uitsa. Nee wat? Alles loop reg, altyd reg hier by Waldo. Waldo, hoe voel dit vir jou as jy so klaar is met die projek? Excited, excited. Dis nog nie klaar nie. Nog nie klaar nie, maar ek is klaar excited. Dit is net lekker. Dis 'n ander rydie. Ek wens ek kon 'n splinternuwe een gekoop het, maar dis die naaste wat 'n mens kan kry. Dis die naaste. Ja, maar nou moet jy vir ons eerlikwaar sê. Sjoe, dankie. Hierdie was nou regtig lekker. Ja. Eerlikwaar Waldo. Hierdie ene as hy klaar is en 'n splinternuwe een deur die tyd. Wat gaan die verskil wees? Ek sal sê ek kan nie sê nie, want ek dink ons maak bietjie goedjies try beter maak. Ja. Ek wil nie sê ons is beter as Ford nie, maar soos ons boutjies wat gegalvanized is, hulle het hulle sin gesprei. Daar was klein goedjies, maar hulle het ook nie 'n mat ingehad nie. Hulle het mos maar net so 'n rubber matjie. Ja. So dis meer, hulle is meer bietjie, ons het die tegnologie het verbeter. Soos daai soundproofing wat ons insit en sulke goed. So ek dink hy's beter as 'n nuwe een. Ons hoop so. Ah, Ons hoop so. daar het julle dit. Hier is ons met die Ford F100 dag 5. Hy is so te sê waar hy moet wees. Hy gaan definitief môre die laaste dinge gedoen hê en dan dink ek Dinsdag dan gaan hy reg wees, Waldo. Hy gaan op sy merkie wees Dinsdag. Nou ja toe. Jessie, wat 'n voorreg om tot nou toe saam te loop op hierdie pad en daai F loop soos 'n droom. Dankie Waldo. Dankie oom Sakkie. Lekker aand.